Welkom by vandag se les oor die drie komponente van die sakeomgewing. Om hierdie komponente te verstaan is noodsaaklik vir elke entrepreneur en bestuurder wat daarna streef om in 'n dinamiese mark te slaag. Die sakeomgewing bestaan uit verskeie faktore en kragte wat beïnvloed hoe 'n besigheid funksioneer. Om hierdie komponente te verstaan is noodsaaklik vir entrepreneurs en bestuurders om effektiewe besluite te neem en aan te pas by veranderende toestande. Die mikroomgewing omvat faktore wat direk verband hou met die besigheid, soos kliënte, mikroomgewing, mededingers en tussengangers, wat die daaglikse besigheidsbedrywighede beduidend beïnvloed. Die markomgewing verwys na die onmiddellike eksterne omgewing waar 'n besigheid funksioneer, insluitend die bedryf waarin dit meeding en die marktoestande wat die sukses daarvan beïnvloed, soos vraag- en mededingingsvlakke. Die makroomgewing behels breër maatskaplike kragte wat alle besighede beïnvloed, insluitend ekonomiese, politieke, tegnologiese, sosiale, wetlike en omgewingsaspekte, wat meestal onbeheerbaar is, maar van kritieke belang is vir besigheidsstrategie. Hierdie komponente is in wisselwerking met veranderinge in die makroomgewing wat die mark- en mikroomgewing beïnvloed, en andersom, wat vereis dat besighede al drie moet monitor om effektief te reageer. Die ontleding van hierdie omgewings help besighede om geleenthede en bedreigings te identifiseer, wat hulle in staat stel om strategies te beplan en mededingend te bly. Ten slotte, die mikroomgewing, markomgewing en makroomgewing is die drie sleutelkomponente van die sakeomgewing. Suksesvolle besighede verstaan en pas by hierdie komponente aan om te floreer in 'n dinamiese mark. Dankie dat u by ons aangesluit het. Bly ingelig, bly aanpasbaar en gaan voort om die fascinerende wêreld van sakeomgewings te verken.